Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister op die radio en hulle sê vir my bergaf het 'n groot trok sy vrag verloor. Hierdie trok het gerol en baie baie skade gemaak en hierdie trok is in ander karre in. Die volgende oggend moes ek self hierdie pad ry en vroegoggend toe ek verbykom is die pad toegemaak en ek kan nie draai waar ek moet draai nie. En dis toe nou vir my 'n probleem. Pad is gesluit en oral lê koekmeel reg oor die pad. Dit lyk soos 'n wit Kersfees, soos wat die koekmeel oor die pad gesaai is en die mense is besig met opruiming. Pad is gesluit en parte van die trok lê gesaai. 'n Geweldige ongeluk. En duidelik kom dit by my op. Baie keer is dit in ons lewens so dat daar 'n blokkade is, dat daar iets is wat ons nie kan oorwin nie, dat ons hierdie blokkade wat voor ons is, hierdie pad wat gesluit is, kan ons nie deurgaan nie en ons dink nie daar is aan die ander kant vir ons oorwinning nie. Maar ek kan nie verseker vanmiddag is daai pad opgeruim en skoongemaak en dan kan die karre weer deurbeweeg. In jou lewe werk dit ook so. Jy staan dalk nou hier by hierdie pad en jy dink ek kan nie deur hierdie probleem kom nie. Ek kan nie oor hierdie situasie kom nie. Maar ek wil u bemoedig en ek wil vir u sê, Jesus kan jou probleme vir jou wegrol. Jesus kan skoonmaak. Jesus kan uit die weg uitruim dit wat uit die weg geruim moet word en jou blokkade heeltemal vir jou wegvat. Geef hom kans, geef hom geleentheid, vertrou hom om jou pad vir hom vir jou skoon te maak. Dalk is dit net 'n doel dat hierdie struikelblok nou in jou pad is, sodat jy dalk kan sterker aan die kant uitkom, maar vertrou hom om die pad vir jou oop te maak. Herlewingsgroete.